Nou daar was op Discovery, die natuurkanaal op die televisie, en daar's 'n boek ook geskryf, The Hidden Message of Water, waar 'n Dr. Emoto die effek van die frekwensie van woorde net op water gedemonstreer het. Hy het byvoorbeeld twee botteltjies water gevat, selfe fontein of selfe plek, en dan het hy op die een botteltjie geskryf haat. Nou, en op die ander een liefde. Nou jy moet onthou, net die feit as jy haat skryf, is daar 'n sekere frekwensie in jou kop, want jy weet wat haat vir jou beteken. As jy liefde skryf, weet jy wat liefde vir jou beteken. En dit het 'n frekwensie op daai water. En dan het hy daai botteltjies gevries. En as hulle gevries is, het hy hulle uitgehaal en onder 'n mikroskoop gekyk. En dan die een met haat, nê, het sommer so 'n blob, so deurmekaar spul gewys. Maar die met wat waarop liefde geskryf is, dit het pragtige kristalle gewys. Ons kyk môre verder daarna.